Die paradys is werk. Genesis 2 vers 15 sê: Die Here God het die mens geneem en hom in die tuin van Eden geplaas om dit te bewerk en op te pas. Ons beleef werk dikwels as iets negatiefs, 'n straf, die vloek van die sonde. Dis egter nie waar nie. Reeds in die paradys, nog voor die sonde, het die mens gewerk. Toe was sy werk uit en uit positief, iets om te geniet. Die antieke oosterse tuine waarna die skepingsverhaal verwys, was ommuurde ruimtes aangeheg aan die paleis. Dit het rye bome gehad, watervore, paadjies, sitplekke, poue. Die koninklikes kon daar gaan stap en in die koelte sit en na die voëlgesang luister. Dit was die mens se werk om daardie lushof in stand te hou en te versorg en self te geniet. Die beste van daardie werk, nie waar nie, is dat God saans saam met hulle in die tuin, sy tuin, kom stap het. Saam met God is alle werk wonderlik. Toe die mens God egter uit sy lewe skuif, het werk sy wonder verloor. Werk met God, nie sonder God nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om met U te werk, om werk te doen wat vir U aanvaarbaar en goed is, en om dit te doen op die manier wat vir U aanvaarbaar en goed is. Help my om my werkdag met U te deel, sodat my werk meer sal word soos U dit bedoel het, en minder soos dit onder die sonde geword het. Amen. Die Here seën jou.